Welkom by Ouma Martie se kombuis. Ons is nog steeds hier in Denemarke en vandag gaan ek vir julle wys om havermoutkoekies te bak. Nou, ons ken dit as oatskoekies en omdat dit oats in het, is dit seker 'n gesonde koekie. Ons bak hierdie spesifiek vir ons kleinkinders vir hulle skoolkospakkies wat hulle elke dag kry. Ek het 1,5 koppie klapper nodig. Ek het 'n half koppie koekmeel nodig. 2 koppies oats wat ek klaar hier afgemeet het. Ek gaan alles hier in meng. 'n 3/4 koppie suiker, 'n kwart teelepel sout en 'n half teelepeltjie kaneel. So hierdie is my droë bestanddele wat ek saam gaan meng. Dan het ek 'n half koppie margarien en 1,5 eetlepel stroop. Dit gaan ek in die mikrogolfoond, die margarien smelt saam met die stroop om die stroop warm te maak dat dit meer beweeglik is. Dan het ek 1 teelepel koeksoda en ek het 30 ml melk wat ek net die koeksoda by die melk gaan gooi en dit roer laat dit oplos en dit kom heel laaste by my mengsel. So eers al die droë bestanddele, dan die warm margarien en die stroop wat dan nou gesmelt is en gemeng is en dan my koeksoda gooi ek oor die hele mengsel dat dit oral bietjie koeksoda kry en dan is hulle reg om in die pan te gaan. Die oond se hitte is op 180 grade gestel, 180 grade Celsius, en dit gaan vir 15 tot 20 minute bak. As dit dan uit die oond uitkom en dis nog warm, dan word dit in streepies gesny, happies gesny. As alles bymekaar is, dan sit ek dit in 'n oondpan en ek vat 'n koekroller en ek rol dit plat. Dit moet omtrent 1 cm dik wees rou. Hulle gaan so bietjie rys, maar nie verskriklik baie nie. Hulle word net gaar. Kom ons begin. Ek het nou my 2 koppies oats. Ek gooi my klapper in, dan my suiker, dan my meel, kaneel en my sout. Nou meng ek eers hierdie droë bestanddele goed deur, laat daar oral meel en suiker en oats en kaneel en alles is. Gooi my stroopie in. Dit was nou 'n minuut in die mikrogolf. My margarien en my stroop is nou warm en gesmelt. So ek gaan dit nou hier oorgooi en dan deurroer tot alles so natterig lyk. Jy nie meer groot kolle droë meel sien nie. Ek het nou my 30 ml melk. Ek gooi my koeksoda hier in en ek roer dit tot die koeksoda opgelos is. Nou gooi ek dit so oor. Ons probeer dit so heeltemal versprei dat oral koeksoda kom. Roer dit weer deur. Ek het 'n pan bietjie meel onder ingestrooi. Ek gaan dit nou hier inkrap. As dit klaar gerol is, moet dit omtrent 'n centimeter dik wees. 'n Rollertjie. Hy draai nie eers in die ronde in sy handvatseltjie nie, maar ons moet regkom met wat ons het. So ek gaan so klein bietjie meel op hom strooi. Ja, laat hy nie so vas sit nie en dan net liggies rol. Dit gaan nou in 'n 180 grade Celsius oondbak vir 15 tot 20 minute. Het nou 20 minute gebak en nou is hy styf bo, so ek dink hy's reg. Ek sny hom met 'n wielietjie. Dit is vir my 'n pizza wielietjie. Dit is vir my die maklikste manier. Hy's nou nog sag, maar sodra hy warm word, ag koud word, dan word hy so hard dat jy hom nie meer kan sny nie. So dit is verkieslik dat jy hom so gou as moontlik uit die oond uitsny. Dis soos hy basies lyk.